Storieman Omnibus 1 CD 1 Besie. Eendag was daar 'n dingetjie. Sy naam was Besie. Sy lyfie was ronderig en vierkantig. Hy het spits ore gehad en 'n spits bekkie. Besie het oë gehad, twee oë, wat oop en rond en baie blou was. Agter sy oë, binne in sy ronderige vierkantige kop, het hy 'n dinkertjie en 'n wetertjie gehad. Die dinkertjie om mee te dink en die wetertjie om mee te weet. Besie kon hardloop as hy wou en sy spore was fyn streepies in die sand, soos die spoor van 'n voël. Hy had ook vlerke, wat hy kon toevou, sodat hulle amper verdwyn teen sy lyf. Maar een vlerk was 'n vashak vlerkie, en wou nie maklik oop en toevou nie. Besie kon dus vlieg as hy wou, ten minste, Besie kon vlieg as hy onthou om nie te vlieg nie. Want as Besie vir homself sê, nou wil ek vlieg, en sy dinkertjie begin dink, hoe gaan hy sy vashak vlerkie loskry om te vlieg, dan raak Besie sy vliegskoon weg. Maar as Besie in die sand loop, en hy skop sulke fyn streepspoortjies, en hy kyk met sy groot oë na die dag in die wêreld, en die son skyn warm en blink tot binnekant in sy lyfie, dan bly sy wetertjie en sy dinkertjie stil in sy kop. Dan gaan Besie sommer so self alleenig aan die sing, en sy vlerke gaan vanself oop, en die vashakker hak nie vas nie. En Besie vlieg, hy vlieg, en sy wetertjie weet self nie hoe nie. Eendag vlieg Besie so rond oral in die lig van die blink blou dag. Sy wetertjie en sy dinkertjie lê stil binne in sy kop. En hy vlieg en hy vlieg, soos jy vlieg as jy droom. Die wind gesels met sy spits oortjies. En hy sing so self alleenig saam met die wind. Met eens hoor hy 'n suising bokant die wind. 'N stem wat teen sy ore aanwaai, en wat die hele wêreld vol maak, net soos die wind. Besie draai sy kop en hy kyk rond met sy groot oë, maar hy sien nie wie dit is wat praat nie. Hy skrik nie en hy is nie bang nie, hy wil net weet. Die stem roep oral rond in die hele wêreld. Besie luister en Besie verstaan wat die stem sê. Die stem roep om al die diertjies en dingetjies wat oral in die groot wêreld aangekom het, te soek. Dis weer opskryf tyd in die wêreld. En die stem roep al die goetertjies wat op die aarde is om te kom, om opgeskryf te word in die groot boek van die liefde. Die wêreld is al oud, en elke paar honderd jaar of so raak die opskryfboek vol geskryf. Elke dag word die wêreld voller van nuwe dingetjies en diertjies, en alles wat nuut is in die wêreld moet nou kom om in die nuwe groot boek van die liefde opgeskryf te word, sodat daar nêrens en nêrens ene oorbly buitekant die boek, buitekant die liefde nie. Die stem word stil, maar die wind van sy praat waai nog teen Besie se ore aan. Besie se dinkertjie word wakker in sy kop. Hy kan nie dink tot by die naam van die een wat so oral praat van die liefde nie. Toe word Besie se wetertjie wakker
En met eens weet hy. Hy weet wat die naam is van die een wat praat van die liefde. As hy hele rondrige en vierkantige lyfie word vol van die weet. En hy weet ook, hy het lank al gewag vir die roeper. Hy word so bly dat hy vergeet om te vlieg, maar hy val nie, al vlieg hy ook nie. Hy hang sommer so stil in die lug, so vol is hy van die blink blydskap. Hy hang en hy kyk oop oog en hy luister spitsoor. Daar sien hy en hy hoor vlerke in die lug en vlerke teen die son en dit flits en flikker rondom hom. Dit flits en fluit om sy ore en sy Petertjie weet dadelik. Dis engeltjies die. Die engeltjies roep. Ons is die skrywertjies. Ons moet julle opskryf in die groot boek van die liefde. Nie ene mag uitbly nie. Luister nou mooi dat julle maak soos beveel is. Elke diertjie en dingetjie moet sy eie soort soek op die wêreld en elkeen moet by sy eie soort opgeskryf word. Paddas by paddas, muis by muis, akkedisse by ander akkedisse, olifant by sy maters en orang-outangs by die orang-outangs. Opskud nou! Toe Besie die bevel hoor, skud hy dadelik sy vlerkies oop. Maar die toevou vlerkie vou toe en die vashak vlerkie hak vas. Hy sak grond toe. En net daar bly hy staan. 'N padda spring vinnig by hom verby, op pad na die ander toe. 'N muis hardloop verby hom, haastig na die ander muise toe. 5 akkedisse wat mekaar reeds gekry het, kom verby. Meer katte en muishonde, eekorings en dassies hop hop van die haastigheid om hulle soort te kry. Olifant kom op sy plomp voete aan, 'n klein olifantjie met sy slurpie in die lug. Almal skud op soos die skrywertjies gesê het. Besie kyk op. In die lug is vol van die gefladder en gefluit van voels wat hulle soort roep. Besie gaan staan, stil, eenkant, uit die pad van al die haastige goetertjies. Hy gaan sit op 'n klip langs 'n voetpaadjie. Die klip is lekker warm teen sy stertjie. Hy sit en hy kyk soos die wêreld se diertjies en dingetjies verbykom. Maar nêrens in die groote vloed sien hy iets wat eens naastenby soos hy lyk nie. Nie een met 'n toevou en vashak vlerkie nie. Nie een met 'n ronderige vierkantige lyfie nie. Nie een met groot oë en 'n kop met 'n wetertjie en 'n dinkertjie binnekant nie. Besie sit. Hy weet hy moet opskud. En hy wil opskud. Maar hy kan nie. Sy dinkertjie boer soos hy werk en sy wetertjie ritel van die inspanning. Maar hy kry nie geweet of gedink nie. Hy weet nie waar hy hoort nie. Hy was nog maar altyd net Besie, een op sy eie. Die klip word koud, hy staan op en vryf sy koue stertjie met sy hakskeen. Toe val hy maar in agter die ander haastige goetertjies aan en hy loop saam, hangkop en sandskop, bang vir die raaskry en die blink blydskap wat hom net nou in die lug laat hang het sonder om te vlieg is heeltemal weg. Sy dinkertjie sê vir hom so: Ek het mos 2 bene en 'n lang spits bekkie. Moet ek nie maar by die voels opgeskryf word nie? Besie sluit aan by die lang tou van die voels langs 'n duif. Besie stoot teen die duif en sê: "Haai jong." Die duif draai sy kop skuins en sê: "Ja." En Besie sê: "Jong, is ek 'n voeltjie?" En die duif sê: "Nee jong, jy dan hare en spitsore. Miskien is jy 'n muis, hulle het hare en spitsore." Besie gaan staan in die lang tou van die muise.
Hy stamp aan 'n muis wat vir hom verstandig lyk en hy vra: "Ai jong, dink jy ek is 'n muis?" Die muis bekyk hom met sy skerp oogies en sy neusie bewe en hy sê: "Ja, jy dan vlerke. Miskien is jy 'n vlermuis, hulle het vlerke." Besie gaan staan by die vlermuise. Hy stamp teen die naaste een en vra: "Ai jong, dink jy ek is 'n vlermuis?" Die vlermuis slaan bolle makkiesie en hy bekyk Besie van onder af soos vlermuise maak. En hy sê met sy fyn dun stemmetjie: "Jou vlerke is te smal en te blink en jou bene is te lank. Ek weet nie wat jy is nie, maar 'n vlermuis is jy beslis nie. En gaan probeer by die springkane. Hulle het lang bene en blink vlerke." Nou wil Besie nie meer net stil bly en wegloop nie en hy sê: "Maar my lyf is dan ronderig nes joune en ek het dan ook bruin haartjies nes joune." "Miskien," sê die vlermuis, "maar by ons hoort jy nie." Besie se voete sleep van die moegheid, maar hy loop na die tou van die springkane. Hy sien sommer klaar, hy hoort ook nie daar nie. Hy kan nie meer sê. "Ai jong." Want daar sit 'n knop in sy keel en hy kan dit nie wegsluk nie. Sy groot oop oë is vol trane en as hy kyk, lyk dit vir hom of die springkane voor hom in blink waterige stukkies breek. Sy wetertjie lê doodstil. In sy dinkertjie dink die bangste bang maak goed. Sien nou, hy kom alleen by die opskryfplek aan. Sien nou, hulle sien hom af en hy alleen van al die wêreld so goedertjies bly agter en net hy kan nie opgeskryf word in die groot boek van liefde nie. Sy hele lyfie loop oor van die groot bang hartseer en hy gaan met harde snikke aan die huil. Al die springkane skrik. Drie grootes kom gelyk na hom aangewip en hulle vra: "Wat moet hier jong? Het jy dan verdwaal?" Besie vee met die agterkant van sy vlerkies oor sy oë en sê: "Ja, wat bedoel nie? Ek bedoel ek weet nie. Ek het al die hele dag gesoek en ek kan nie my soort kry nie. Dink jylle ek is dalk 'n springkaan? Asseblief tog." Al drie die springkane kyk hom baie ernstig aan met groot blink oë waarin duisend besies gespieel staan. Al drie skud stadig hulle koppe en ene sê: "Nee jong, springkaan is jy nie. Miskien is jy..." Hulle draai hulle koppe hiernatoe en daarnatoe en hulle kyk of hulle iewers 'n tou sien van iets wat soos besie lyk. Maar is al laat in die dag en die lang toue is al weg. En dit lyk of die skrywer engeltjies aan die punte van die toue hulle boeke wil toemaak. Daar staan nog net 'n paar laatkommers en die drie springkane en besie. Toe nou," roep die engeltjies. "Wat staan julle so?" Die laatkommers en die springkane staan nader. Besie gaan staan agter die laaste, grootste springkaan. Klein opgekrimp van die bang. Niemand sien hom raak nie. Die groot springkaan skop met sy agterpoot teen Besie en sê: "Kyk daar, die engeltjies het blou oë soos jy. Miskien is jy 'n soort engeltjie wat op die grond hou." Besie se wetertjie sê vir hom baie duidelik, hy kan nie 'n engeltjie wees nie. Teen die tyd weet Besie goed waar hy nie hoort nie. Die engeltjie wat die laaste dingetjies opskryf, sit onder 'n blombos en hy skryf in 'n groot boek op 'n bladsy wat byna vol geskryf is. Op die hele wêreld is dit nog net drie springkane en Besie wat nie opgeskryf is nie. Besie loer oor die springkaan se lyf en hy lees bo aan die bladsy, pragtig en netjies geskryf: "Springkane." Die engeltjie se gesig is naby die boek en die
puntjie van sy tong steek een kant by sy mond uit, want hy skryf op sy mooiste. Hy sien glad nie dat die sprinkane klaar opgeskryf is nie, en hy vra vir Besie. Naam? Besie is jees van die bang, maar hy sê... Besie? Die engeltjie vra. Van watter land se sprinkane? Fluister, Besie. Die engeltjie lig sy kop. Hy kyk na Besie en Besie kyk na hom. Maar jy is mos nie 'n sprinkaan nie, sê die engeltjie. Wat is jy? Ek weet nie, sê Besie. Ek soek al die heel dag, maar ek weet nie. Hulle sê vir my, ek is nie 'n voël of 'n muis of 'n vleermuis of 'n sprinkaan nie. Die sprinkaan het gesê my oë is blou en toe het ek gewonder, miskien is ek 'n soort engeltjie. Dink jy ek kan dalk asseblief tog 'n soort engeltjie wees? Sommer een wat op die grond hoort. Die engeltjie is baie stil onder die blombos. Hy kyk na Besie. En Besie kyk na hom met groot oë en 'n bekkie wat oophang en bewe. Wag 'n bietjie, sê die engeltjie. En hy somme weg, soos 'n naalekoker oor die water, blink, blink en weg. Net die blombos en Besie het oorgebly op die wêreld. Hy weet ook nie, sê Besie vir die bos. Toe vou sy beentjie sommer onder hom in. Hy gaan sit op die grond in die groot huil wat hom die hele dag al wurg, spring los uit sy keel en Besie sit onder die blombos en hy huil en hy snik dat sy hele lyfie ruk. Nou wat mekeer dan, dingetjie? Waarom huil jy so? Sê stem met eens naby hom. Sy dinkertjie en sy wetertjie is te dom van die hartseer om hom te help. Hy weet nie wat dit is wat praat nie, maar hy staan op, want dit is soos het hoort. Op die grond lê 'n skynsel soos van die maan, en daarna bly Besie kyk. Iemand sit saggies 'n vinger onder Besie se bekkie, en lig sy kop, dat hy moet opkyk. Besie kyk op, en in die helder glans staan 'n groot engel. Die lig skyn en skyn om die engel en Besie kyk daarna. In die helder lig maak nie eers sy oë seer nie. Sy oë word vol van die lig van die engel. En die groot swaar huil trek weg uit sy keel, sodat hy mooi duidelik kan praat en Besie sê: "Ek huil omdat al die goeders al opgeskryf is. En die boeke is toegemaak en niemand weet wat ek is nie. En as ek op die wêreld is, moet ek mos ook ergens by 'n soort dingetjie hoort. Maar die boek is klaar toegemaak en die engeltjies het my nie opgeskryf nie, want niemand weet waar ek hoort nie. Ek pas nêrens nie." "Nee, Besie," sê die engel. "Die boek word nooit toegemaak nie. En jy hoef nie bang te wees dat daar nie vir jou plek is, net omdat jy anders is nie. Luister nou mooi, Besie, en ek sal vir jou iets vertel wat jou sal bly maak en wat jy altyd moet onthou." Besie hou aan kyk na die engel, oop oog en spits oor, soos hy luister. "In 'n ver tyd wat verby is," sê die engel, "het die mense ook al die mense opgeskryf, elkeen waar hy hoort. En toe kry hulle 'n kind, en die kind was ook anders as al die ander mense. En niemand het toe geweet waar die kind eintlik hoort nie. Later het hulle eers uitgevind, en toe hulle eenmal weet, het niemand van die wêreldse mense ooit weer vergeet wie daardie kind was nie. Ons, wat die name opskryf in die groot boek van die liefde, ons weet dat daar altyd onder die mense en onder die diertjies en dingetjies van die wêreld een sal kom,
wat so ietsie van alles is, en toch nie heeltemal soos een van hulle nie. En as ons opskryf, mag so eenetjie, wat alleen op sy eie is, nooit verlore gaan nie, al kan hy nie saam met enige van die ander opgeskryf word nie. Die engel kyk met helder oë na Besie. Jy is so eenetjie, Besie, wat nie mag verlore gaan nie. 'N Klein engeltjie gee die groot boek in die engel se hande. Die engel neem die boek en maak dit oop. Kyk, sê die engel. Jou naam staan klaar opgeskryf. Net jou naam, alleen, op 'n bladsy van sy eie. Besie kyk, en daar, op 'n skoon bladsy boaan, staan in pragtige letters. Besie, net B-E-S-I. En voor sy verwonderde oë skryf die engel in ewe pragtige letters. Ene, gekry. Besie se dinkertjie word wakker in sy kop. En hy voer soos hy dink. Is dit waar? Is dit regtig waar? En sy wetertjie word wakker in sy kop. En hy weet en hy weet dat dit waar is. Besie se vlerkies gaan vanself oop. En die groot blink hang in die lug sonder om te vlieg. Blydskap kom skyn in sy hele ronderige vierkantige lyfie. Hy Besie. Alleenig op 'n bladsy van sy eie in die groot boek van die liefde. Die groot engel glimlag en die klein skrywer engeltjies wat kom kyk het glimlag. Die engele raak weg soos maanlig wat agter die wolke inskuif. Besie gaan sit onder die blombos. Die blomtakke roer bokant om, roer in die wind. Nou weet Besie se wetertjie 'n groot weet. Besie weet waar hy hoort. Hy hoort by elkeen wat vlerke het of wat spits ore het of 'n spits bekkie. Hy hoort by elkeen wat lang dun bene het of wat 'n lyfie en 'n kop het wat ronderig en vierkantig is of wat groot engel blou oë het. By elkeen hoort hy so bietjie. Maar hy staan tog alleen op 'n bladsy van sy eie. Net hy, Besie. Van Hunks en sy pyp. Toe die Kaap nog Hollands was en Duivelspiek nog die Windberg genoem is, so sê die mense, was Tafelberg nog 'n kaalberg. Hy het nog nie 'n kleed gehad nie. Toen ter tyd het in die hange van die einste berg 'n man gewoon wat Van Hunks genoem is. Hy was nie 'n man van aansien nie. Sy huisie was maar klein en die dak sonder gevel. Om die waarheid te sê, hy het in slegte geselskap geraak. Hoekom weet nuchter? Feit bly dat matrose sy trabante was. Aan die huise van gesiene burgers was hy nooit 'n genooide gas nie. Slawe en kinders was bang vir hom. Toe hy verdwyn, was niemand daar oorgaande nie. Sy huisie het in die hange toe bly staan en onkruid het tussen die stoepklippe opgeskiet. Na jare in die vreemde het Van Hunks teruggekeer. 'N Swierige kerel met sy eie slawe en seemanskuste met yster beslaan en vol geheime skatte. Goud en silwer het aan hom geblink, wat hy sê glad sy knope was robyne. Gestevel en gespoor, stap hy langs die heuringgrag voor sy slawe uit. Die kom met swikkende knieë agterna, gebuk onder die buit van jare onder die seeroverslag. Ja, dis hoe hy ryk geword het. Menige skip het met man en muis vergaan, gestroop en gekelder deur Van Hunks en sy rakkers. Die Kapenaars het hulle aan hom verwonder, maar skatte is nie deugde nie, en die burgers het nie die uitgedoste ou rower in hun geselskap verwelkom nie. Sy dolke en pistole het hulle afgeskrik. Tus bly maar eensaam en knorrig thuis, want vir matrose is hy nou skuw, en wanneer daar skepe in die baai is, bly hy weg van die strand.
Wanneer sy huisie vir hom te nou word, klim van hangs die stuiltes van die windberg uit tot by die spilonk. Daar sit hy dan in die koelte en rot blauw dampe. Gewaar hy aankomende skip, seile bol kies in die wind, dan rig hy sy een oog verkyker daarop en bekyk dit haar fijn vir 'n uur of wat. Hy stop en rook een pyp na die ander. En as daar nie 'n skip is om te bespied nie, hou hy maar sy slawe dop daaronder waar in sy ranktuin skoffel en streel 'n hand oor sy dolke en pistole. Van ons was as het ware 'n baas roker, uit ledigheid miskien, want is ledigheid dan nie die duivelse oorkussing nie? Party het gesê, hy rook so straf, omdat sy gewete ontpla. Het hy dan 'n gewete? Toch, mense. Rubeldade op die open see gepleeg het, kan nie s'nas rustig slaap nie. Oor het ook al sê, hy het sakke vol sterk tabak by die pyp vol uitgerook. So sit er ook van ons op 'n dag weer in die spelonk, toe daar 'n lang, maar man met 'n swart, lakense pak opdaag. Die vreemdeling stap met kort huppeltrekies. Hy het 'n hoë bol kuil op en dra 'n pyp met 'n lang steel in sy regterhand. Dag, meneer, hoe voer u die van? Vra die indringer en ga sommer ongenooid langs die ouse seerowers sit. Almal weet wie ek is, sê Van Hunks. Wie is jy en waar kom jy vandaan dat jy nie weet ek is Van Hunks van Tafelbaai nie? Die vreemdeling lag. Ek vra maar uit beleefdheid, meneer. Vir al wat jy weet, ken ons mekaar maar te goed. Van Hunks skrik. Sê wie is of loop, ek raai nie raaisels nie. Toe nou, sê die donker man geruststellend. Ek bedoel maar net, dit wil voorkom asof ons albei groot rokers is. Ek merk jou groot kabaspyp en die groot sak tabak wat jy daar het. Waar ek vandaan kom, is stook ons behoorlik. Ek was ook al hier en daar en overal, en ek kan jou dinge vertel wat jou gruishare sal gee. Maar al wat ek jou sê, as dat ek, Van Hunks, aan Tafelbaai of in die open see geen gelyk het as dit kom by pyp en pyp tabak nie. Ek is die baas roker van rondom. Dis oog opgegee, meneer, roep die besoeker uit. By ons word dag en nag gerook. Die mense kla dit uit na swaal. Ek is juist uit twakheid. Anders daag ek jou uit om te kyk wie kan die grootste dampe rook die diepste skewe trek. Ah, stop van myne, sê Van Hunks. En ons sal sien wie sit die pyp die eerste neer. Dis kan die graf vrees ek gaan wees aan nie. So gesê, so gedaan. Hulle deel Van Hunks se tabak in twee groot hope. Die pype word gestop, die vuurslag van die tonteldoos geslaan, die tonteldoek vervlam, die vlam word op die styf gestopte tabak afgesuig en die eerste dampe word deur die wind meegesleur. Eers prys die vreemde man Van Hunks se tabak. Dan stel hy voor dat hulle beurtelings van hulle wedervaringe vertel. Toe moes jy hoor. Maar liever nie. Van doodslag en moord, van sondaars en een gruwelwee is hier vertel. Een story erger as die ander. Tussendeur suig dit maar aan die pype, dat die rook eindelijk by die spelonk uitborrel en oor die berg sak soos 'n lewende kleed. Voorkies soek skuiling en steenbokkies lê. Die silverbome buig blink in die mistige wind. En die kampenaars wonder, wat gaan daar aan op ons berg? So wreed was Van Hunks se verhale, dat die vreemdeling later nie meer van sy eie wou vertel nie. Hy swyg en rook, terwyl Van Hunks vertel en rook. Daar en nachtelang hou dit so aan. Toe word die tabak van die vreemde man te sterk en hy word naar. Van Hunks, jy rook te dol, jy praat te woes, jy maak my rasend, man. Jy is gedaan nou, kerel, poot uit, spot Van Hunks. En ek is die bulie van die berg. Los jy my poot uit, gil die donker man. Ek gee toe, jy wen. Maar selfs as jy wen, verloor jy. Ken jy my dan nie? Jy is dan een van myne.
Ek is niks van niemand nie, sê Van Hings wonend en klop sy pyp uit. Dit lyk al soos 'n vuurhart om hulle van die as. Hy sit en spot nog so die vreemdeling, toe die aan mekaar sak en die hoë bolkuil van sy kop wegrol. Toe sien Van Hings die horings en weet hy dat het die duivel is wat hom kom haal het. En hy word baie bang. Hy wil die duivel paai en laaf om uit sy vaaikie sodat hy kan bykom. Ek het eerlik gewin, sê Van Hings. Nou wil ek huis toe gaan. My slawe wacht vir my. Ek sê tot ziens. En ek sê wederom, sê die duivel. Want ek is weer met jou. En van nou af is ons onskeidbaar. Van Hings, jy is 'n aanwins vir die groot kuil vuur. Onder in die kaap is al die groot geruis gehoor en toe die knal. Die swart suidooster het hom uitgewoed. Maar toe die groot grysberg weer daar in al sy pracht ontsluier staan, is daar geen spoor van ou Van Hings, die rower, of sy besoeker nie. Wat van Van Hings se slawe en sy skatte geword het, weet niemand nie. Een ding is seker, selfs die duivel het gevind dat daar met Van Hings nie huis te hou is nie. Telkens wanneer die twee rakkers strykerie, kom rook hulle weer te mekaar in die spilong teen die berg, wat nou Duivelspiek genoem word. En dan treiter die suidooster, of as die twee regtig kwaai raak, die swart suidooster, die berg se rustelose kleed. Bronloks en Bittergal, deel 1. Na by die Karoo, tussen die berge en die see, het die grasveld, met diep klowe toegegroei van digte bosse. In een van hierdie klowe was 'n spelonk, waar 'n akelige, nare ou ding geword het. Jy kon byna nie sê, hy was 'n mens nie. Sy naam was Brolloks. Hy was 'n mensvreter en 'n tovenaar. Saam met hom het 'n noontjie gewoon. Haar naam was Skoonlief. So lelik en sleg soos hy was, so mooi en goed was sy. Sy was so mooi soos die water as die maan daarop skyn, en haar hart was vol liefde vir blomme en diere en kinders. Toe sy nog klein was, het Brolloks in die nacht by haar huis ingebreek en haar mamie en papie vermoor en haar na sy spelonk gebring waar hy haar gevange gehou het, totdat sy groot genoeg was om soos 'n slavin vir hom te werk. Hy het haar so opgepas en met sy toordery vasgehou dat sy nie van hom kon wegvlug nie. Boonop was daar die wêreld maar baie eensaam en die berge en klowe vol wilde diere. S'nachts, as Brolloks dink Skoonlief slaap, sit hy sy duiwelse toordery aan die gang. Hy vat 'n groot swart seepot en kook allerlei gruwelike goeders daarin deur mekaar. Dorings en distels en brandnetels en bitterappels en slange en skorpioene en spinnekoppe en sulke goed. Dan kom 'n donker rok in die pot en dwarrel en draai soos wemelende gedaantes in die spelonk rond. En dan vat ou Brolloks die kieries wat hy vir hom in die bosse sny en steek hulle in die kokende pot en praat as vol snaakste woorde in 'n taal wat geen mens verstaan. Op die manier berei hy sy kieries voor, sodat hy met hulle kan toer. En nadat hy hulle gedokter het, steek hy hulle sorgvuldig in die agterste donkerste hoekie van die spelonk weg, sodat Skoonlief hulle nie in die hande kan kry. Maar dikwels, wanneer ou Brolloks met sy duiwelstreke aan die gang is, hou Skoonlief maar vir haar aan die slaap. En terwyl sy stadig asemhaal, loef sy deur haar wimpers om te sien wat ou Brolloks maak en waar hy sy kieries wegsteek. En naderhand ken sy ook die snaakste toorwoorde uit haar kop, hoewel sy nie weet wat hulle beteken nie. Toe Skoonlief omtrent 12 jaar oud is, sit sy weer een oggend alleen in die grot en treur oor haar ma en pa, wat sy byna nie meer kan onthou nie, omdat sy so klein was toe ou Brolloks hulle vermoor het. En toe sy nie meer die eensaamheid van die grot kan verduur nie, stap sy na 'n riviertjie, waar sy neerval en bitterlik begin huil. Wat het ek toch gedoen, snik sy, dat ek my jong lewe so moet deurbring? Ek het geen maats nie, ek het nie ouers nie,
Nergens kry ek ooit 'n woordjie van liefde nie. Waarom is ek in die wêreld? En wat eens, is dit vir haar asof sy in die orrelsang van die kabbelende water 'n stem verstaan wat vir haar sê, Skoonlief, skoonlief, jou geluk sal nog kom. Hier waar jy is, is eers werk vir jou. Die stem troos haar en haar hart voel soveel ligter dat sy net hier aan die slaap raak. In die bloedige warm middag staan uitgespande waa aan die soem van die digte bosse van die grasveld. Terwyl die osse wei, lê die man en vrou en hulle dogtertjie Kapokkie onder die koelte van die bome in rus. Kapokkie, wat so genoem word omdat sy so wit so sneeu is, kyk na haar slapende ouers en besluit om weg te kruip sodat hulle haar kan soek as hulle wakker word. Sy loop om die eerste boom, toe om nog een, kruip deur 'n tonneltjie in die bosse en so dwaal sy al verder weg totdat sy nie weet hoe om weer by die waar uit te kom nie. Hoe meer sy soek, hoe meer verdwaal sy. En wat eens bars 'n nare ding. Iets tussen 'n mens en 'n orang-outang tussen die bome uit. Gryp haar, bind haar mond toe en stap met haar oor sy skouer weg. Daar is niemand anders nie as ou Brolloks, wat Kapokkie natuurlik wil braai en eet. En toe hy by sy spelonk kom en sien dat Skoonlief nie daar is nie, gooi hy vir Kapokkie neer, bind haar styf vas en stap briesend buiten toe. Waar is jy, meisiekind? Kom hier of ek snij jou aan stukke, bulder hy. Skoonlief, wat steeds langs die riviertjie slaap, word wakker van die geskreeuw en haas haar dadelijk terug na die grot. Maar hy loop verder om haar te soek. En toe sy by die grot kom, vind sy net die arme Kapokkie daar. Sy weet sy moet die meisiekie help en sy moet gauw maak, want sy hoor reeds hoe Brolloks droë takke vir vuur uitbreek. Haar hart klop wat, want sy is baie bang vir Brolloks. Maar sy gryp dadelijk een van sy weggesteekte kerries, hou dit teen Kapokkie se voorkop en sê van die toorwoorde op, Lama kom, gorrelol, baf, baf, itala, itala, toila, do, bef, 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 sula, wat vir 'n uur is skoenlapper? En met eens vlieg die lieflikste, grootste skoenlapper wat sy nog gesien het, om haar rond. Die vlerke is so wyd, soos 'n mens jou twee arms kan uitstrek, en glinster met diamante en robyne en safiere en juwele in die kleure van die reënboog. Terwyl die skoenlapper by die grot uitvlieg, hoog die lug in, hoor Skoonlief hoe die vlerke soos 'n fluistering suis. Dankie Skoonlief, dankie Skoonlief. Terselfde tyd word die kabbeling van die riviertje al harder en Skoonlief hoor die water sing. Sien jy Skoonlief? Hier was werk vir jou. Wees nou gelukkig, jy het die ander mens gelukkig gemaakt. En toe voel Skoonlief gelukkig. Maar, sy weet dat sy moet maak dat sy wegkom. As Brolloks my hier kry, sal hy raai dat het ek was wat die kind laat ontsnap het. En haastig bere sy weer die kiri en op haar toe en haar kip sy by die grot uit, die skemerrand en die donker bosse in. Skaars het sy agter die bome verdwyn, of Brolloks daag op met 'n drag hout en 'n oop mes. En toe hy sien dat Kapokkie verdwyn het, kryp hy na die stype van teleurstelling en woede. Maar hy verdink glad nie vir Skoonlief nie. Hy dink dit is die werk van Bittergal, 'n tovenaar aan die oorkant van die berge wat al ewig teen hom toor. En hy vloek op Bittergal en hy trap wildrot en hy gaan soos 'n wilde dier te keer. Intussen het Kapokkie se ma en pa haar te vergeefs gesoek totdat dit donker geword het. En nou moet hulle maar tot die volgende oggend wag. En die waar lê Kapokkie se ma en huil bitterlik. Haar man probeer haar troos. Ons sal haar môre kry, my liefste vrou. Maar sy eie hart is baie onrustig. Terwyl hulle praat, hoor hulle 'n sagte tik, tik, tik buite teen die waarseil. Maar hulle staart seer om hulle veel hier aan te steur. Maar die tik, tik, tik word toe langer, hoe harder, totdat dit klink kompleet net 'n mens wat klop. Maak toch maar die klap van die seil oop en kyk wat dit is, sê die vrou.
Die man skuif die seil op sy en 'n allemuntige skoenlapper kom ingevlieg. So lieflike ding het hulle nog nooit gesien nie. Die skoenlapper gaan aan die kop van hulle bed sit, op die man se kussing, en in die lanternlig in die eenvoudige wa blink die vlerke van juwele mooier as enige koning se kroon. Terwyl Kapokkie se ouers verwonder dat die pragtige skoenlapper staar, is die uur wat Skoonlief vasgestel het, meteens om. En haar dogtertjie sat voor hulle op die kussing. En sy was vir hulle baie, baie mooier as die skoenlapper met diamantvlerke. Brolloks en Bittergal, deel 2. Eendag, toe Skoonlief al 'n groot meisie was, het daar mense naby ou Brolloks se spelonk kom woon. 'N man het in daardie wille wêreld van berge, klowe en bosse 'n huisie vir hom en sy dogtertjie en sy seentjie gebou en grond vir tuine en saailande skoongemaak. Die kinders, Kosie en Rosie, was 'n tweeling. Omdat hulle mamie dood was, moes hulle papie vir hulle kook en was en stryk en boonop nog al die boerewerk buite doen, sodat hy maar swaar gekry het. Maar hy en sy kinders was gelukkig, want hulle het nie van brolloks geweet en van gunstig gevaar gedroom nie. Maar 'n brolloks hou hulle dop. Dikwels kruip hy soos 'n ongedierte deur die digte bosse tot na by hulle huisie om te loer of hy nie vir Kosie en Rosie kan vang nie. 'N Brolloks se mond water vir die twee kinders, maar hy is bang vir hulle pa wat fyn kan skiet met sy agterlaaier. "Wag maar," sê Brolloks, 'n knus op sy tande. "Hulle dag sal kom. Wag tot hulle klere opraak en hulle pa na die winkels in die verre wêreld moet gaan. Dan sal ek hulle kry." En hulle klere raak ook op, hoe hulle papa ook al las en stop. Een oggend, dou voordag, maak hy hom gereed vir die reis na die winkels. Vir Kosie en Rosie gee hy genoeg kos vir die dag en vermaan hulle ernstig om nie uit die huis te gaan nie. Hy sal dieselfde aan terug wees. En toe sluit hy die voordeur van buite, steek die sleutel in sy sak en pak sy reis aan. Toe hy hele eind van die huis af is, gaan sit hy op 'n stomp om sy oggendstukkie te eet. Hy sien die varings naby hom roer. "Oh, dink dit is net tink-tinkies wat 'n nesie bou." Daar is egter niemand anders nie as Brolloks wat hom dop hou. En as Brolloks moet Skoonlief doodstel, want sy weet, hy slaap vermoor as hy die geringste iets teen sy sin doen. Toe die man verder stap, sê Brolloks vir Skoonlief: "Luister nou, ek gaan naar die huis om die kinders te vang. Hou jy hier wag, en as al pa terugkom, steek jy daai droë bos aan die brand om my te waarsku." Kosie en Rosie speel soet in hulle huisie, toe hulle met eens 'n voetstap hoor en sien hoe die voordeurknop gedraai word. Rosie laat haar pop net so lê en Kosie los sy waantjie. Rosie begin huil en klou aan Kosie vas. "Toe mos sê," probeer Kosie troos, "miskien is dit papa." "Nee, boetie, papa kom eers vanaand en hy het mos die sleutel." Die voordeurknop word al wilder gedraai en geruk en toe hoor hulle weer die voetstap. En toe kyk 'n gesig deur die eetkamervenster. En wie se gesig sal dit wees? Aaklige Brolloks met sy baard in touwe en klosse gekoek en sy rooi oë en sy geel slagtande. Nee, dit is Skoonlief se pragtige gesig, want Skoonlief het ou Brolloks gekil. "Al kos dit ook my eie lewe," het sy besluit, "ek kan nie die arme broekies in sy hande laat val nie." Want soos Brolloks het sy ook gereeld die kinders uit die digte bosse dopgehou. En sy het hulle lief gekry en wou hulle teen die bose Brolloks beskerm. Daarom het sy die droë bos aan die brand gesteek en met 'n ompad na die huisie gehardloop.
Toe Brolox die digte rook sien, het hy onder die naaste bos weggekruip om te wacht dat die kinders se pa daar verbykom. Intussen het die papie al verder weggestap, tot op 'n bergrug waar hy oomblikkie gerus het. En toe hy terugkyk, sien hy ver onder hom tussen die bome 'n stukkie van sy huis se dak en die skoorsteen uitsteek. Ha, dis ons huisie, sê hy met 'n glimlag. Ek moet opskit, sodat ek gou weer by my kinders kan wees. Maar, net toe hy haastig verder wil stap, sien hy digte rokke eind van die huis af uit die bosse optrek. Ha, daar is onraad. Miskien is dit rowers of moordenaars. En my kinders het niemand om hulle te beskerm nie. En toe vlieg hy om en hardloop terug huis toe, op dieselfde oomblik toe Skoonlief by die eetkamervenster inkyk. Môre kinders, sê sy met 'n glimlag wat so sonstrale by die huis inskyn. Môre, sê Rosie, in glimlag tussen haar trane deur. Ek is jammer maar, ons kan tannie nie binne nooi nie, want papa is met die sleutel van die voordeur weg. Nee kinders, ek wil nie inkom nie, maar julle moet uitkom. Hier kom 'n vreeslike ou kwaaddoener aan, en ek is nie sterk genoeg om hom te keer nie. Ek sal die venster oopbreek en julle in die bos gaan wegsteek. Maar ons het papa beloof, ons sal nie die huis uit gaan nie, antwoord Kosie. Maar jou papa het nie van hierdie gevaar geweet nie. Die kwaaddoener sal die huis oopbreek en julle vang as ek julle nie help nie. Nee, tannie, nee, ons kan nie ongehoorsaam wees aan papa nie. En hoe Skoonlief ook al soebat en smeek, Kosie en Rosie hou vol. Papa het gesê, ons moet hier bly, tot hy terugkom. Hey, die arme Skoonlief begin raadloos huil. In die volgende oomblik staan Brolox met sy lang mes oop langs haar. Hy is woedend. Hy het lank onder die bos gelê en wag. Maar toe die pa nie terugkeer nie, het hy vir Skoonlief gaan soek. En toe hy haar nie kry, waar hy haar gelos het nie, het hy haar spoor gevat tot hier by die kinders. So, ne, grom hy. Jy het my bedrieg en die kinders moet weer help, ne. En hy hak af om haar met sy mes mors dood te steek, maar sy spring weg, sodat hy achter haar moet aanhaarklip. Al in my huisie haarklip sy, want sy is bang as hy weghaarklip, dat los hy haar en vang die kinders. Hy kan haar nie inhaal nie, want sy is jonk en hy is oud. Kosie en Rosie kyk verskrik hoe die twee dan voor die voorste en dan voor die agterste vensters verby haarklip. Brolox word uit asem en begin Skoonlief met klippe bestook. En toe sien die kinders hulle pa se geweer teen die muur raak. Klim op 'n stoel om dit af te haal en dra dit saam na 'n venster. Kosie stamp eruit met die kolf uit. Help jy vashou, Rosie, dan trek ek af as hy weer verbykom. En net die Skoonlief weer verby is, hoor hulle hoe sy met 'n gil neerval. Brolox het haar met 'n klip raak gegooi. Brolox kom weer verby en Kosie trek die sneller. Brolox brol en die bloed stroom oor sy vuil baard, maar hy is net gekwes. En nou is hy eers kwaad. Hy stamp die vensterlam dat die ruit is gespat en hy begin inklim. En toe sy een been reeds aan is, klip nog haar weer skoot op en hy slaan mors dood agteroor. Die voordeur word oopgesluit en die kinders vlieg in hul papa se arms in. Hierna verpleeg Kosie en Rosie en hul papa vir Skoonlief. Sy draai na by die dood om, maar na 3 weke kan sy opstaan. Nog 1 week later sit sy een middag buite saam met die tweeling. Kinders, ek het julle baie lief gekry, maar dit word tyd dat ek vertrek. Ag nee, moenie weggaan nie, Skoonlief. As jy ons regtig lief het, sal jy ons mamma word. Ja, Skoonlief, sê papa, toe hy met eens agter hulle verskyn. As ek gevra het, kon jy nog nie gesê het. Wat antwoord jy op die kinders se vraag? Net die volgende dag het al 4 van hulle deur die boswêreld en oor die berge na die naaste dorp gereis, waar Skoonlief met die kinders se pa getroud is.
Brolloks en Bittergal, deel 3. Brolloks, soos ons gesien het, was nou dood. Maar sy groot vijand, Bittergal, was nog springlewendig. Soos Brolloks was hy een mensvreter en tovenaar. Anders as Brolloks, het hy nie in een spelonk in die boswereld gewoon nie, maar in die groot Karoo, waar daar net kaal vlaktes, kort kaal bossies en klipkoppies is. Sy woonplek was een klipkrans op die oppervlakte. Die krans, rond en regop soos een paal, is paalkrans genoem. Maar hy was baie dikker en hoër as een paal, en so glad dat geen mens dit kon uitklim nie. Bittergal het met 'n leer van geknoopte rieme op en af geklim, en as hy bo was, het hy die leer achterop opgerol. Vandag sit ou Bittergal hier op die kale klip en tuur oor die vlakte, op die uitkyk vir 'n kind wat hy kan vang. Vir groot mense is hy bang, want hulle dra gewere, en teen koels help sy toordry niks. Op 'n dag span 'n boer, wat met sy vrou seentjie en al sy vee optrek is, sy ossewa naby paalkrans uit. Die wa staan langs 'n droë rivierloop onder 'n koeldoringboom aan die rand van die kaalvlakte. Bittergal hou die seentjie Bertie gretig van sy krans afdop. En toe Bertie rok van die krans af sien opstyg, vra hy, "Papa, wie maak dan op daai hoë krans vuur?" "My kind," antwoord sy pa, "dis Bittergal, die mensvreter wat daar woon. Jy moet toch nie 'n oomblik van ons af weggaan nie, anders vang Bittergal jou." En nadat hulle geëet het, gooi Bertie se mama 'n paar kussings in die skadu van die doringbome, sodat hulle 'n bietjie kan rus, en sommer gou al is al drie vas in die slaap. En toe Bittergal dit sien, gooi dadelik sy riemleer oor die krans, klouter soos 'n aap af, en bekruip die slapende gesin uit die droë rivierloop, wat die hoë walle aan weerskante om verskuil. En kort voor lank loer sy harige gesig net 'n paar tree van hulle af oor die rivierwal, aan die kant waar Bertie Lern slaap. Toe haal hy sy toorgoed uit. Bittergal toor nie soos Brolloks met kieries nie. Hy gebruik 'n bamboespypie, waarna hy 'n bietjie van die swart poeier gooi, wat hy altyd in 'n kalbas agter sy rug dra. Die poeier blaas hy met die pypie op die ding wat hy wil toer. Hy maak sy poeier van slangtande en spinnekophare en skerpioenknypers en vleermuisvlerke. Al die nare goed brand hy saam tot houtskool en vryf dit tussen sy hande tot poeier. Hy kan net vir Bertie met die bamboespyp bykom. Sy plan is om Bertie in 'n likkewaan te verander. En nou moet julle weet dat Bittergal nie bedags in die skaduwee kan kom nie. Hy moet altyd in die son bly. Hy is dus van plan om die likkewaantjie te gryp, sodra hy in die koelte kom en op bo op paalkrans weer in 'n seentjie te verander. Dan wil hy hom eet. Hy blaas sy poeier uit en sê sy toverwoorde. Bolorok, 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 bolorok. En hy voeg vinnig by, seentjie, word 'n likkewaan. En wat eens lê daar 'n likkewaantjie in die koelte. En toe hy sy oë oopmaak, toe skrik hy hom ijskoud vir die grootte mense wat langs hom lê. Want 'n klein likkewaantjie is maar bangerig en skamerig. Hy vlieg verskrik op en vlug onder die bome uit. Maar toe hy Bittergal oor die rivierwal sien klim, skrik hy eers. Bittergal het 'n harige gesig, sonder 'n neus, lang geel tande en harige hande. Bertie, dis nou die likkewaantjie, vlug verder oor die oopvlakte met Bittergal kort agter hom aan. Die likkewaan kom op 'n wal af en hy spring bo oor. Aan die ander kant van die wal lê 'n leë skilpad dop en in sy angs en verwarring kruip die likkewaantjie in die dop. Nou steek sy neus voor by die dop uit, sy pote onder en die punt van sy steek achter, so dat hy amper soos 'n skilpad lyk. Bittergal spring ook oor die wal en soek die likkewaan, maar steur hom nie aan die skilpad nie. Hy soek tot die son al begin sak, maar kry is min. En toe hoor hy hoe Bertie se ouers al seentjie van die wa afroep. Bertie hoor hulle stemme en toe val het hom by. Ek is mos nie regtig 'n dier nie. Ek is mos 'n mensekind en dis my mammy en papi wat my roep. Maar hy durf nie antwoord nie, want dan hoor Bittergal hom. Ek moet pad gee, besluit Bittergal. Net toe sien die mense my as hulle die kind begin soek. Ek kan môre verder na die likkewaan soek. Maar al kry ek hom nie,
sal het hom niks baat nie. Lekkerwaan sal hy bly. Mens word, haha, nie weer nie. Terwijl hy wegstap, tel hy echter die skilpad op en steek hom in sy sak. Ek moet daarom iets eet. Oh, ek sal maar die skilpad braai. Na by paalkraas, pluk hy bitter geel doringappels en gooi sy sak vol. Nou het ek groente kos ook. Ah, ek sal toch lekker eet vanavond, al hy die kind ontsnap. Bo op paalkraas skud hy die skilpad en die bitterappels uit sy sak, maar toe hy sien dat hy nie genoeg hout het nie, klim hy weer teen sy riemleer af om hout te gaan optel. Nou is my kans, besluit Bertie. Maar die skilpad dop steeds om hom, stap hy daar die rand van die kraas. Maar nee, dit lyk daarom te glad en te reg af vir hom. Heen en weer stap hy langs die rand. Eindelijk kan hy makkelijk afklouter. Lekkerwane maak ons niks van krasse nie. Maar in sy hart is hy nog een mensekind. En een mens is maar bang vir sulke hoogtes. Met eens sien die bittergal met die drag hout onder sy arm terugkom. Nee, nou spring ek. Ek val my liever dood as om levend gebraai te word. Sy hart klop benauwd, doem, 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 doem. En hy kruip sy oor stief toe om nie te sien waar hy gaan val nie. En hy wil, oe, maar hy is net te bang. En toe hy bittergal onder teen die leer oor klim, word hy kwaad vir onself. Wat? Ek is mos nie een lafartie. Ek is mos my pa se grootseun. En hy loop oor die rand. Toe Bertie se voorlyf al oor die afgrond is, steek Bittergal sy kop bo die kraas uit. Op dieselfde oomblik voel Bertie hoe hy opgetel word. Want eens word hy deur die lug gedra. Hy hoor Bittergal vloek en skreeu. Hey, kraai! Los my skilpad! Los my skilpad! Daar op die rand van die afgrond was Bertie se oë so styf toegeknyp dat hy nie kon sien hoe 'n kraai nader vlieg om hom te gryp nie. En nou vlieg die kraai al verder en al hoër. Oor die doringbome waar die wa uitgespan staan. Oor die mami en papi wat na hulle seentjies soek en die eers opkyk na die kraai met die lewende ding in sy klauwe nie. Bertie kyk onder toe, maar hy is so verskriklik hoog dat hy dadelik weer sy oë toeknyp. Dan skrik hy weer vir die donkerte en hy loer liewe weer onder toe. Op en af onder die doringbome loop twee mensies, so klein soos poppies. En buiten weet, dis sy mami en papi wat hom soek. Papa, mama, papa, mama, skreeu hy so hard as wat hy kan. Hartlief, sê sy pa vir sy ma. Dis al vir my net sy buiten van verre voorroep, maar dis seker net my verbeelding. En die kraai vlieg verder en verder na sy nes, waar hy die skilpad op 'n klipplaat wil laat stikken val. Maar, miskien kan die sonmeisie nog vir Bertie red. Die sonmeisie van die Karoo word nie maklik gesien nie. Maar soms, as jy op 'n warm somermiddag op jou rug in die koelte van 'n doringboom gaan lê en luister na die sonbesies en bye rondom jou, hoor jy 'n stemmetjie wat baie fynder en soeter as die van die insekte is. Die stem is so sag dat jy dink dis net jou verbeelding. As jy opkyk, sien jy tussen die groen blare en die goudgeel doringblommetjies hier en daar 'n stippel sonlig deurskyn. En as jy lang genoeg kyk, sien jy net voordat jou oë vaak toeval, 'n effense skynsel van glansende goud. Dan droom jy dat jy die sonmeisie gesien het met hare en klere van goud, twee vlerkies wat soos die son blink, 'n kraas van goudsblomme om haar kop en 'n sonneblom in haar hand. Dit is die sonmeisie wat Bittergal so bang vir skaduwees gemaak het. Toe hy op 'n dag weer agter 'n verdwaalde kind aan die bos wou ingaan, het sy hom bestraf. "'Snags kan ek niks aan jou doen nie, maar bedags wel. Maar het nooit weer tussen sonop en sonsondergang onder 'n boom durf waag nie. Moet nooit in enige skaduwee kom nie, want as jy dit doen, sal 'n stuk van jou afval. En elke keer sal dit 'n groter stuk wees." So het Bittergal reeds sy neus en sy pinkie verloor. Die sonmeisie, wat altyd kinders uit Bittergal se kloue probeer het, het oor Bertie waghou toe Bittergal hom in 'n lekkerwaan verander het. Sy het gesien hoe die kraai die lekkerwaantjie in die skilpad dop gryp en met hom wegvlieg.
Daarom roep sy nou 'n sonbesie en vertel hom wat met Bertie gebeur het. Jy is ook mos 'n sonkind, my boetie sonbesie. Daarom vra ek jou om te kyk of jy nie daardie arme oosientjie kan help nie. Skaars het hy klaar gepraat of die sonbesie gons weg. Omdat die kraai swaar dra aan die skulpadop, haal die sonbesie hom gauw in en gaan sit op sy rug. Toe die sonbesie eindelijk een groot dam ver onder hulle sien, krap hy in die kraai se oog. Die kraai ding is iets wat in sy oog gewaai het en los die skulpadop met sy een klauw om sy oog uit te vee. En nou krap die sonbesie ook in die voorse ander oog, sodat hy die skulpadop heeltemal laat los. En daar val Bertie soos 'n klip kapplaks in die dam sonder om seer te kry. Onder die water wikkel hy hom uit die dop en swem wal toe. Elke waantjie is mos thuis in die water. En toe Bertie op die dam wil kom, vat hy koers reguit terug na sy ouers se wa. So ver soos hy gaan, hoor hy boekendom 'n sonbesie skree. En hy verwonder hom, want gewoonlik hoor hy my sonbesies in die Karoo net na by die doringbome en in die hitte van die dag. Hier is geen stuk doringbome nie, en daar is ook nie eens meer warm nie, want die son trek reeds sy kop agter die swart berge weg. Bertie is baie ongeduldig om by sy papi en mamie uit te kom, maar toe dit skemer word, besluit hy om maar liever toe oornag waar hy nou is. Net te verdwaal hy in die donker. Tussen 'n groot klip en 'n noem-noembosie, wat hom aan weeskante beskerm, krul hy hom op om te slaap. En op die noem-noembosie sit die sonbesie en hou oor hom wag. Brolliks en Bittergal, deel 4. Bertie, die sienkie wat in 'n lekker waantjie verander is, het lekker geslaap. Met dagbreek sing die sonbesie om wakker en die twee vertrek sommer dadelijk weer. Bertie raak nou gewoond aan die sonbesie wat hom geselskap hou, maar hy weet nie dat die sonbesie hom van die dood gered het nie. Teen 10:00 die oggend klim hulle die laaste klimbrandjie oor en daar onder die buitenste doringboom, langs die droë rivier loop, staan die waas steeds. En tussen die bome en bossies is sy mamie en papie nog aan die spoor soek. Bertie kan het nie meer hou nie. Mama, papa, skree hy, terwyl hy begin hardloop. Hulle is nog te ver om hom te hoor, maar iemand anders wat nader is hoor hom. En skielik kom 'n grove stem agter die naaste heuweltjie uit en Bittergal verskyn. Met 3 spronge is hy op Bert. Hy bind sy pote en sterk aan mekaar, swaai hom oor sy skouer en begin na Paalkrans aanstap. So ja, grom Bittergal, ek het gedag ek sy jou tog kry. Die slag sal ek sorg dat jy nie weer wegkom nie. Die sonbesie wil eers verder saamgaan, maar toe bedink hy hom. Nee, die keer het 'n mens die kind beet. Al is hy 'n onmens, nie net 'n kraai wat ek maklik kan uithoorle. Ek sal die sonmeisie gaan vertel wat gebeur het. Dan kan sy besluit wat om verder te doen. Op Paalkrans sluit Bittergal sy mes om Buddy steeds in die gedaante van 'n lekker baantjie keel af te sny. Ek gaan jou eerst doodmaak en jou dan weer in 'n seentjie verander. 'N dooie seentjie wat ek kan braai, sê Bittergal en lek sy lippe af. Maar intussen het die sonmeisie by die sonbesie verneem dat Bittergal weer vir Bertie gevang het. En nou soek sy angstig na 'n dier wat vir Bertie kan red. Jy sien sy 'n hasie. Hy kan vinnig genoeg hardloop, maar hy sal nie teen Paalkrans kan uitklim nie. En toe vind sy 'n verkleurmannetjie wat die kraan sal kan uitklim, maar om hom betyds bo te kry, moes sy hom al voor verlede jaar gestuur het. Die sonmeisie begin huil. Die arme seentjie is in doodsgevaar en sy kan niemand vind wat hom kan red nie. En met eens hoor sy geluid agter 'n plaat digte doringbome. Boehoehoe, boehoehoe. Sy skuif die takkies op sy en vlieg in. Hier is die loof so dig dat het skemerdonker is. Dit duur 'n rukkie voordat sy 'n stokou uil sien. 'N Grys haard met die wysheid en die leed van baie jare in sy groot geheimsinnige oë. Lieve oom uil, ek het jou hulp vandag nodig, so wat die sonmeisie.
Sonkindjie, antwoord hy, moet toch nie hier in my oor kom blink nie. Ek weet allemaal het jou lief, en ek sê jy ook graag wou lief hê, maar jy weet ek kan nie. Jy dra lig en sonskyn saam met jou. Ek moet in die skadu's van die nag lewe. Gaan weg, my oor kan jou glans nie verdra nie. Oom Uil, sê die son, my is baie ernstig. Jy het een baie groot verstand. Daarom sal jy begryp dat jy my vandag moet help. Doen jy dit nie, sal jy nooit weer een dag rus hê nie. Elke oggend, as jou nagwerk verby is, en jy reg is vir jou dag slaap, sal ek jou kry waar jy ook al wegkruip, en by jou bly, en in jou oë blink soos die skitterende son op 'n somermiddag. Maar, my liewe oom Uil, as jy my vandag help, sal ek nooit eens van buiten af deur die takkies loer, terwyl jy slaap nie. En jy sal elke dag in 'n heerlike skemer deurbring. Die uil het nie van net so'n groot verstand nie. Hy knik sy kop en hy antwoord, Sonmeisie, wat moet ek vir jou doen? Oom Uil, vlieg baie vinnig na Paalkraans, waar Bittergal 'n likkewaantjie wil doodmaak. Daai likkewaant is eintlik 'n mensekind, wat deur Bittergal getoor is. Nou daarheen vlieg, op die helder middag, deur die verblindende son skyn. Pa trane rol uit die oulse oë. Ach, sonmeisie, ek sal nie kan sien waar ek vlieg nie. Jy vra my om te doen wat onmoontlik is, en jy wil my van die res van my lewe straf as ek dit nie doen nie. Sonlief pluk 'n rank van 'n klimop met digte blinkgroen blare af, en woel dit om die uil se kop vas. Vlieg nou, oom uil, en dra die skemergroen van jou slaapkamer saam met jou. Nou sal die son jou nie hinder nie. Een paar oomblikke later vlieg 'n vreemde groen bos deur die lug. Op Paalkraans hou Bittergal steeds sy mes teen die likkewaant se keel. Met eens val sy hand af, met mes en al. Die skadu van die uil se klimoprank het net betyds op hom geval. Bo Paalkraans vlieg die uil al in die rondte. En toe hy weer oor Bittergal vlieg, lê Bittergal se twee bene ook op die grond. Ga weg, skreeu Bittergal. As jy nog een keer oor my vlieg, sal my kop ook afval. Boe, sê die uil, dan sal ek nie môre of oormôre weer deur die blinkson agter jou aangestuur word nie. En hy kom weer nader. En daar rol Bittergal se kop. Dit rol oor die rand van die kraans tot onder op die vlakte waar die skedel vandag nog lê. Slikke waan, mens, sê die uil vir Bertie. Ek sê jou graag verder wil help, maar ek moet dadelik terugvlieg. Hierdie klimopblare begin verlep. Die son gaan nou deurskyn. En daar trek die uil. Bertie hardop ook sommer dadelik na die riemleer, klim af en kry koes na sy mama en papa se wa. Sy mama sit teen 'n boomstam en huil bitterlik oor haar seentjie wat verdwyn het. En met eens hoor sy, mama, mama! Sy kyk op en voor haar staan 'n likkewaantjie. Hy plaas sy voorpoot op haar skoot en hy sê weer, mama, mama! Die takke agter haar word op sy geskuif en Bertie se papa verskyn. Bertie gaan reg op teen sy been staan soos 'n hondjie en hy sê, papa, papa! En die man tel die likkewaantjie op en lê hom in sy vrou se skoot neer. Hartlief, dis Bertie. Ek verstaan nou wat gebeur het. Bittergal het hom in 'n likkewaan verander. Sy vrou trek die likkewaant teen haar vas en soen hom op sy harde swart wange. My liefste Bertie, ek sien jou net so lief as soos voorheen. Ek is maar net te gelukkig om jou terug te kry. Eendag sal jy weer regkom en 'n regte fraai seentjie word. En tussen het die son my sy bygestuur om in Bittergal se toorpoeier te rol en na haar terug te vlieg. Maar die toorpoeier sal nie vir Bertie help as die son wysie nie ook die toorwoorde ken. En daarom fluit sy nou 'n wysie wat niemand nog gehoor het nie, om die papegaai nader te lok, en kort voor lank sit hy op 'n tak vlak voor haar. Hy hou eintlik sy kop skeef om fyn te luister. En wat eens hou sy op met fluit.
Asseblief toch zo, meisie, so maar die papegaai. Fluit daai wysie nog een slag, zodat ik dit kan leer. Goed, als jy my kan help. Jy was gister hier rond, toe Bittergal vir Bertie getoor het. Watter woorde het hy gesê? Papegaai skud sy kop in. Son, meisie, sê vinnig, span jou gedagtes fyn in. Ek is seker as jy hard genoeg dink, sê jy die woorde onthou. En die papegaai laat sak sy kop in hy, en hy dink, en hy dink. En die by kom terug, oortrek van Bittergal se toorpoeier, en Sonlief sê, kyk, daar onder die boom leid die likkewaan in sy mama se skoot. Albei is vas aan die slaap. Rol nou op sy rug rond, sodat jy al die toorpoeier op hom strooi. Maar moet hulle nie wakker maak nie. En toe draai sy weer naar die papegaai. En nou moet jy toch al die woorde onthou. Bollerok, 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 begin die papegaai. Nee, dit is verkeerd. Papegaai, een mens onthou dinge altyd twee beter. Wat ander geluid het jy gehoor terwyl Bittergal hier was? Ook maar die lawe tatarat in die koeniebos. Al wat hy lang oor en oor sê is, tatarat, tatarat. Wacht, nou onthou. Bittergal het gesê, bollerok, kolorok, kolorok, bollerok, rollerok. En die woorde maak Bertie se mama wakker. En op haar skoot, leen nie meer een likkewaan nie, maar haar eie mensekind. Verheug, roep sy man, en toe Bertie sy oe slaperig opmaak, sien hy sy mommy en papi, steek sy arms na hulle uit, en glimlag sy sy sonstraal. En toe het hulle allemaal gelukkig en tevrede saamgewoon, want Bittergal was dood, soos Brolliks voor hom. Nooit weer het hierdie twee ou ongediertes die mense en na die kinders geplaan het.